Hallo Jana, ek is Monica Lemmer from Beauty Mark Ministries en by voorbaat baie dankie vir almal se boodskapies en se vragies en so aan. Ek waardeer dit. Ek waardeer dit. Dit is die video van my staan het ek nie gedoen om simpatie te kry nie. Of om sodat mense moet dink, jy is so wonderlik, hoe kan jy dit even doen? Dis glad nie waaroor dit gaan nie. Maar vir my passie vir huwelike en om iemand anders te inspireer, ja, dis wat ek die video gedoen. Een van die vragies wat my vreeslik uitgestaan het, wat ek graag vandag wil aanraak, is hoe het ek het reg gekry om so lank te staan? Die regte antwoord is wel deur die Here. Want dit is rarig deur die Here. Maar iets wat ek prakties gedoen het, is van die dag af, maar ek sou sê, kom ons sê, binne die week wat my man gegaan het, het ek 'n doelbewuste keuse gemaak om nie outside influence te hê nie. Kyk, die ding is wat jy moet verstaan is dat mense gee altyd vir jou raad, okay, as jy met mense dinge bespreek, hulle gee vir jou raad uit van hulle eie persepsie af, deur hulle eie filters, wat in hulle verlede gebeur het, en as hulle self in daai situasie moet bevind, hoe hulle sou reageer het. Daar's baie min mense wat jy mee sal gesels oor jou huwelik, wat vir jou gaan sê, kom ek bid saam met jou, kan ek vir jou huwelik bid, wat gaan sê, ek gaan by die Here hoor, en dan gaan ek terugkom na jou toe. Baie bitter min mense, dit gaan hulle respons wees. So die meerderheid van die mense gaan vir jou raad gee uit 'n persoonlike standpunt uit. En as jy gaan toelaat, laat daai hulle persoonlike standpunt jou staan beïnvloed, dan gee jy vasdra plek vir die vyand. So as jy onseker is oor by wie om raad te gaan vra, of met wie kan jy daaroor praat, bly dan eerder heeltemal stil, okay? Of as jy regtig wil, reik uit na my toe, en ek is meer as bereid om saam met julle te bid, en meer as bereid om die staan saam met julle te doen, en in die gap saam te staan vir julle huwelike ook. Maar dis so belangrik, dat as jy nie die heeltyd met unclean spirits en soul wounds van ander mense wil deel nie, wat jou gaan laat voel, jy is heeltemal van jou trolley af, hierdie man verdien het nie, of daai vrou verdien het nie, of jy weet enigiets soos dit, daai negativiteit, is of bly stil en gaan praat met jou vader, of kry iemand wat die journey bereid is om saam met jou te stap en saam met jou te bid. Goed, ek hoop dit help. In die comments below is my e-pos, indien julle sou verder wil uitreik, en dalk my kontaknommer wil hê, julle is meer as welkom vir my e-pos te stuur, en ek sal saam met julle bid. Shalom.